in die land van seisoene, sien in Bosveld, blomme pracht, het die juister handgeval, wat ons harte wil versag. Hallo Suid-Afrika, ons is, ek is Chris Winterskind. Heidi Winterskind. Ons is van die groep Winterskind. Ons wil jou bietjie meer vertel van ons, ons is een akoestiek folkrock groep. Heidi skryf ons lirieke, ek is op rhythm, gitaar, sy is op klaverbord, keyboard. En ons altwee, sing saam. Ons is altwee sing saam. En vertel ons bietjie meer waar vanaf. Ons kom van Magaliesburg af, ons speel saam met die band en ons hoop julle kom kyk ons shows. En enige bookings as jy ons wil check, check ons op Winterskind Suid-Afrika en ja, natuurlijk op YouTube, tik het in Winterskind of Google Winterskind en jy check ons daar uit en ons e-mailadres is info@winterskind.co.za vir enige bookings op beskikbaar en hoe gaan jy deel sê, babes? Al wat ek wil sê is, ons is baie lief vir Suid-Afrika, al die Suid-Afrikaners en ons hoop julle geniet ons muziek. En staan op Suid-Afrika! Staan op Suid-Afrika! Look at the